Kirkwood het besoekers en gaste verwelkom by die 15de jaarlikse Kirkwood Wildsfees se wildsveiling wat in samenwerking met die Addo Olifant Nationale Park aangebied is. Sanparke se bestuurder van parke, meneer Property Mokoena, en die hoof van hul bewaringsdienste, Dr. Mike Knight, het saam met 'n groep opkomende boere die veiling bygewoon. Very good to see you here again. Thank you so much for coming along. Ons is al gewoond aan Brandon Leer se stem, maar hier in Kirkwood het ons 'n nuwe stem gehoor en Henny het hom hieroor uitgevra. Ja, dis baie lekker vir Henny om 'n bietjie ruskans te vat. Corneille het afgekom en hy veil bietjie op en hy doen uitstekend, hoor. Ek is baie beïndruk. Ek het hom gehoor al en saam met hom opgeveil, maar hy doen bittergoed. So ek is bly vir hom en vir die bedryf se part. Ons soek nog goeie afslaas in die wildbedryf. Die pryse wat ons ervaar hierso vandag, ek dink is markverwant hierso in die Oos-Kaap. Jy weet, ek kom van die Oos-Kaap af en ons is maar altyd agter hierso. Jy weet, ons is maar settlers hierso. So die ouens ken nie van daai groot pryse soos bo nie. Maar ek dink ons doen nogal goed. Die kudu se pryse hier en daar vir die familiegroepe is dalk nie wat hy moet wees nie, maar ons het 'n paar goeie pryse vir die bulle gekry. Ek is baie bly daaroor, want jy het gesien, ons kry baie hoë pryse vir daai top bulle, daai oor die 60,000 bulle in die noorde. Ons beweeg in 'n rigting in hierso en dit word ondersteun deur die jagmark hierso. En jy het gesien met die buffels, die bulle. Daar was omtrent 9 hardebos buffelbulle en dit het ontsettend goed gedoen. Jy weet, al die jagdiere, die jagbulle en ramme van die verskillende spesies het baie goed gedoen. Ek is baie bly oor dit, want die ekonomie, die droogte, alles is teen ons. Baie is teen ons die jaar, maar wat ons wel gesien het in die veiling is al die jagdiere het ontsettend goed gedoen. En dit wys vir my die jagmark is baie baie sterk en ek is daaroor baie baie bly. Na afloop van die wildsveiling het ons gaan kyk wie nog in die wildbedryf by Kirkwood gekuier het. En hier is ons, Wildbedryf Suid-Afrika is by Kirkwood se Wildsfees die eerste keer ooit. En dis die regte ding om te doen. Oos-Kaap, een van ons provinsies as 'n voorkeur jagbestemming, soveel wildboere en soveel wildsplase. So ons is vandag hier om inligting uit te ruil, vir mense meer te vertel oor ons vereniging en hoekom hulle aan ons moet behoort. Bewusmaking, nie net van Wildbedryf Suid-Afrika nie, maar van die wildbedryf in die algemeen is een van ons groot strategiese punte by WRSA. En sulke dae soos Kirkwood of boerefeeste of wildboer inligtingsdae is ideale geleenthede om mense in te lig en meer te vertel presies waar die wildbedryf gaan.